Graad 7 wiskunde, voorkeur van bewerkings. Ons kry verskillende bewerkings, soos plus, wat optel is, minus, lyk so, minus of aftrek, dan kry ons maal, vermenigvuldig of van, en dan ook deel wat die kwosiënt is. Baie keer as ons 'n somme kry met baie bewerkings en getalle, weet ons nie waar om te begin nie. So dis hoekom dat ons hierdie volgende reëls gaan leer, en dit is ook bekend as die BODMAS reël. Dit beteken is die volgorde van die bewerkings. Eerste kom hakies, altyd, dan van, dan maal, dan deel, en dan kry ons plus en minus. Jy moet dit asseblief leer, dit is regtig belangrik. Kom ons kyk of jy die voorkeure van bewerkings al ken. Eerstens kom hakies, dan van, dan maal en deel, en laastens plus en minus. Kom ons herhaal dit weer, dis hakies, van, maal en deel, plus en minus. Nou gaan ons saam 'n voorbeeldjie doen. Nou gaan ek jou eers wys, sê nou jy het nie hierdie reëls geken nie, hoe jy by 'n verkeerde antwoord uit kan kom, en dan doen ons dit volgens die BODMAS reël. Kom ons kyk na die eerste voorbeeld, 12 minus 5 maal 2 plus 5. As jy nie die reëls geken het nie, sal jy sommer weggespring het en gesê het, 12 minus 5 gee vir my 7. 7 maal 2, wat die volgende gedeelte is 14, en dan sê jy gesê 14 plus 5 gee vir my 19. Hierdie som is wel verkeerd. Hoekom? Want jy moet die volgorde van bewerkings ken en jy moet dit volgens dit doen. So kom ons kyk weer na die voorkeure van bewerkings. Dis hakies, van, maal en deel, en dan het jy jou plus en minus. En dit beteken, ek skryf neer, 12 minus 5 maal 2 plus 5. Om die maalteken kan jy sommer hakies insit, want dis waarmee ons eerste gaan werk. So jy skryf 12 minus 5 maal 2 gee vir my 10 plus 5. Dan doen ons, as dit 'n plus en 'n minus is, werk ons van links na regs. So ons sê 12 minus 10 gee vir my 2, 2 plus 5 gee vir my 7. Kan jy sien wat 'n groot verskil daar is? Ons gaan die volgende 3 somme volgens die BODMAS reël doen, wat beteken, dit is hakies, van, maal, deel, plus en minus. So ons begin eers met die hakies, daar is 'n hakies, dit beteken 2 maal 5, plus 9 maal 3 gee vir my 27, minus 4. Ons vat dit verder, nou is dit hier die maalsom, 5 maal 2 gee vir my 10, plus 27, minus 4. Dit beteken 10 plus die 27 gee vir my 37, plus 4 gee vir my 41. Ons gaan som 2 doen, 18 gedeel deur 3 maal 2 min 4. Omdat maal en deel langs mekaar is, beteken dit ons werk van links na regs, so ook as daar getal is met 'n plus en minus, werk ons van links na regs. Dit beteken is 18 gedeel deur 3, ons gaan die eerste dit doen, so ons kan sommer hakies omsit. 18 gedeel deur 3 gee vir my 6, dan skryf ons maal 2 minus 4. Nou 6 maal 2 gee vir my 12, 12 minus 4 en 12 minus 4 gee vir my dan 8. Kom ons doen die laaste sommetjie, kom ons herhaal net eers die BODMAS reël, dis hakies, van, maal en deel, plus en minus. Kom ons kyk na die derde som. Ons gaan eers sien, daar is 'n maal, so ons sit sommer hakies daarom. Dan sê ons 7 minus 3 plus 8 maal 2 gee vir my 16 minus 43. Dan sê ons 7 minus 3 gee vir my 4, soos 4 plus 16 minus 43. 4 plus 16 gee vir my 20, minus 43. 20 minus 43 gee vir my minus 23.